En Bella Bella was vandag bedrywig met die Kyknet Buite Expo wat die naweek daar gehou word. Dit was 'n ware bosveldfees vir natuurliefhebbers. Enies het gaan inloer. Dis baie lekker hier by Kyknet se Buite Expo. Buite Expo. Ja, okay. Pietman hier by my, dis die lelike een. Erik hier is die vette, ek is die mooie. Die buiteluglewe word dikwels vereenselwig met kampvuurstories en die stilte van die natuur. Maar daar's ook 'n ander kant. En die vroue kon weer sien dat mans nooit werklik groot word nie. Vir die meer avontuurlustiges was daar 4 trekroetes en diereliefhebbers kon olifante van naderby leer ken. If you can ask her to high five. Say Messina, high five. Toe ons hierdie ding begin het, was die suiwer doel geweest om iets vir die gesin te doen in 'n buitelewe verband en om die uitstaller, die borg, die kampeerder en die dagpubliek bymekaar te bring om meer interaktief met mekaar te skakel en nie in sale en in tente bymekaar te kom nie, maar in die buitelewe waar mense eerstehands kan sien en beleef hoe dinge werk. Oud en jonk het die jongste kamptoerusting bewonder en wat sal 'n expo wees sonder smul lekker eet en drinkgoed? Met hierdie expo is al die tradisionele reëls laat vaar en besoekers word weer daaraan herinner dat daar geen beter ontspanning is as die wat die Bosveld jou bied nie. Mia Willemse, eNuus, Bella Bella.